nood gesel tot ons oor 'n baie interessante aspek. Want daar's 'n paar vrae wat opgekom het oor die klein horingkie. Daar's 'n paar aspekte wat ons bespreek het gister rondom die klein horingkie wat ons nie volledig uitgebou het nie. Byvoorbeeld, hierdie klein horingkie sou tye en wet verander. Onthou julle En dan hierdie klein hieroringie sal hoeveel van die wêreld beheer? Die hele wêreld. Dit is 'n mondvol. Want die hele wêreld sluit Korea in. Die hele wêreld sluit China in. Die hele wêreld sluit Rusland in. Die hele wêreld sluit Japan in en die hele wêreld sluit Suid-Afrika in. Is dit nie so nie? So ons moet kyk na hierdie aspekte. En wat beteken dit hy het sy wet tot niet gemaak. Psalm 19 wat die wet Psalms sê, dit is tyd vir die Here om te handel. Hulle het u wet verbreek. Hulle het ontslae geraak van jou wet. Sê sommige van die vertalings. Hulle het u wet tot niet gemaak. Wat beteken dit dat die mens God se wet tot niet sal maak? Dit is mos 'n rebellie teen die gesag van God. Want elke koning het 'n gebied en die Bybel sê wat sy gebied is: hemel en aarde en mag u wil geskied op aarde soos in die hemel. So dis hy se gebied, die hemel en die aarde. Maar daar's 'n planeet wat in rebellie is en die mens wat in rebellie is kan nie in harmonie met God se wet wees nie want die twee is steen mekaar. So ons oortree die wet van God. Maar dis een ding om die wet te oortree en dis 'n heel ander ding om die wet tot niet te maak deur ander wetgewing. Want dan kry ons 'n heel ander probleem. Jesaja sê, want die aarde is ontheilig onder sy bewoners want hulle het die wette oortree. Dis een ding. Ons is almal wetsoortreërs. Ek is die ergste van julle almal die insetting geskend die ewige verbond verbreek so hulle die insettinge geskend dis maar die natuur van die mens die mens is in rebellie en hierdie rebellie kom tot sy uiten in 'n stelsel wat die protestante die anti-kris genoem het en dit was die klein horing mag van Daniël 7 vers 24 Wat verskil dit sou wees van die vorige? Want hy is nie net 'n politieke stelsel nie. Hy is ook 'n godsdienstige stelling, stelsel. Nou kan hy of maak hy aanspraak daarop dat hy tye 'n wet kan verander. Praat dan nou van God se insette. Sal iemand so verward wees om te sê hy het die mag om dit te doen? Hier is die stelling van die Rooms-Katolieke Kerk, die Paus het die mag om tye af te skaf, sowel as wette en van alle dinge ontslaat te raak, selfs die insettinge van Christus. Hy steek, né? Jy kan nie arm druk met die man nie. Hy is so magtig. Hy kan God se tye wat God ingestel het, kan hy afskaf. Hy kan kalenders verander. Ek kan julle dwing om kalenders anders te hou. Wat se kalender hou ons so te loop? Die Gregoriaanse kalender, wie was Gregorie? Wat was hy pouse? Wat se tye het God ingestel aan in die begin? Heel aan die begin, toe hy die aarde geskep het. Wat hy gesê en dit was aand en dit was môre die eerste dag en dit was ant en dit was môre die eerste dag. Hoekom hou ons middernag tot middernag en die aand tot aand nê? En hy wou myne dit verander van middernag na middernag. En hy wou dit met dit afgedwing op die wêreld. En dan het hy feestydde ingestel wat God nooit ingestel het nê. En hy het feestydtye wat God ingestel het afgeskaf en insettingse van Christus het hy gewysig nes hy wil. Hierdie man is sterk. Kom ons kyk nou nog een van hulle sitate. Hy kan oordeel vel in stryd of teenstrydig met die regte van nasies en die wet van God en die mens. Hy hom sterk en hy kan homself losmaak van die beveel van die apostel want hy's hulle meedere en van die reëls van die Ou Testament. Hierdie so pos sê hy kan dit doen. Hy is magtig. En op grond waarvan baseer hy hierdie kamstige mag van hom? Hy sê die pos se wil staan vir rede. En hy kan bo die wet bepaal en reg verkeerd maak deur wette te korrigeer en te verander. Hierdie so pos sê op grond van sy rede mag hy wette inkluis God se wette verander. Ons sal later sien dat dit nog alle interessante geskiedenis het hierdie stelling. 2 Tessalense sê dat niemand julle op enige manier mislei nie want eers moet die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word, die seën van die verderf die tienstande wat homself hef bo al wat God genoem word of voorwerp van aanbiddinge sodat hy in die tempel van God en die hervormers het gesê, dis die kerk sit as God en voorgee dat hy God is. Nou as hy daar sit en hy sê, luister, wat Christus gesê het, vergeet dit. Ek gee vir julle nuwe reëls. En wat God gesê het oor die wet Vergeet dit. Ek gee vir hulle nuwe wette. Speel hy dan nie God nie? Ja of nee? Dan speel hy mos God. En wat is sonde? Hy word die man van sonde genoem. Elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want sonde is wetteloosheid. Oortreding van die wet. Van watter wet? God se wet. So die wet sê vir my wat sonde is. Die wet kan my nie red nie. Hy sê net vir my wat reg en verkeerd is en hy veroordeel my. So ek moet na Christus toe gaan en vra hom vergifnis vir my oortreding en dan skenk hy vir my genade op voorwaarde dat ek nie verder gaan wat nie. Sonde. So het hy Gepeter met die wet. So kom ons vra hom in sy eie kategisme hoe lyk sy wet in vergelyking met God se wet. Hier is die Bybel, die Ou Afrikaanse vertaling. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Nou luister nou mooi. As hy dit wysig, gaan hy dit wysig op grond van sy wet. Sy rede sera so, moet 'n logiese rede wees as hy iets verander. En dan moet ons onsself vra, goed, jy het miskien 'n logiese rede, maar het jy die reg daartoe? Dis die vraag. Want as hy sê ek het die reg daartoe en ek eien die reg toe aan myself, dan het jy 'n aan 'n leier. Dan is dit 'n kwessie van gesag. Wie se gesag is op my van toepassing. Want die Bybel sê as jy iemand gehoorsaam, dan is jy aan hom vat. Onderdanig. So aan wie is ek nou onderdanig? Aan God of aan hierdie mag? En het die disippels nie gesê toe hulle verbied is om te preek in die naam van Jesus, het hulle nie gesê ons moet wie meer gehoorsaam as julle? a dit resens moet God meer gehoorsaam as die mens. Goed, so kom ons kyk. Ek is die Here jou God wat uit Egipte land uit die slavernye uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Die Katagismes sê ek is die Here jou God, jy mag geen vreemde gode voor my aangesig hê nie. Dit klink baie goed, maar daar's iets hier weg. Naamlik daai gedeelte wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Nou, om watter rede sou jy daai stuk hier uithaal? As jy universele heerskappy wil hê he, en jy wil heerskappy hê he, oor elke volk en stam en nasie soos die Bybel sê gaan hè? Dan moet jy jouself vra, vra, wat is makliker om die hele wêreld te bekeer Na Jesus Christus en die woord of is dit makliker om Jesus Christus en die woord aan te pas by die hele wêreld? Dis makliker, nê? Nee? So hier het ons 'n generiese God. Dit kan enige God wees. Ek is die Here jou God, jy mag geen vreemde gode voor my aangesig hê nie. As 'n moslim dit sou lees, Hy sou nie 'n probleem daarmee hê nie want wie is daai god vir hom? Is Allah. As 'n Hindu dit sou lees en dit sou Krishna wees, daar's nie 'n probleem nie. Dit is sy god. Maar as 'n moslim dit sou lees of 'n Hindu sou dit lees of 'n Zoroast sou dit lees en dit sê dis die god wat die Israeliete uit Egipte uitgehaal het, kan hulle dalk dan 'n probleem daarmee hê? Ja of nee? Ja, so jaal die spesifisiteit uit weg. Tweede gebod. Jy mag vir jou geen gesneerde beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle dien nie want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die fariseërs besoek aan die kinders van die derde En ifiere geslag van die wat my haat en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my geboye onhou. So hier is 'n gebod wat sê jy mag geen beeld maak nie want God kan nie vergelyk word met 'n beeld nie. Jy kan van niks onder die aarde beeld maak nie. So jy kan nie 'n dooie mens in 'n beeld verander en sê dit, gaan kniel voor daai dooie mens wat nou in 'n beeldvorm daar voor jou staan nie. Hé maak nie doe nie. Nou die wêreld. So godsdiensde, gebruik hulle beelde ja of nee? Katoliseërme gebruik hulle beelde. Is hulle kerke vol beelde van mense wat onder die grond lê? Ja of nee? Buig hulle voor hulle nee. Ja, hulle sê miskien dan bid hulle nie, hulle gebruik hulle net as 'n sy simbool, maar dis nie waar nie want jy kan hulle vra om in te tree vir jou. Dan betjie mos vir hulle. Dan betjie mos vir hulle. So hierdie probleem gebod, wat maak 'n mens met so 'n gebod? As jy jou gesonde verstand wil gebruik om God se wet te wysig. Ja, hulle het. Weer gesê. So Rome het nie daai gebod nie. So nou sit hulle met 9 gebooie, dit klink 'n bietjie dom om te sê die 9 gebooie. So ons sien hoe later dat 10 maak. So die tweede gebod het uitgehaal. Nou raak hulle een agter. Verwyder, weg is hy. Derde gebod. Jy mag die naam van die Here jou God nie uydelik gebruik nie want die Here sal die een wat sy naam uydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Dit is die tweede gebod in die kategesme. Jy mag die naam van die Here jou God nie uydelik gebruik nie. So sê net vir my wat is weg? Die deel wat weg is? wan die here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Hoekom is daai gedeelte weg? Wat is die rede? Hoekom het jy dit weggelaat? Dit is baie eenvoudig. As ek 'n wetgewer was, kom ons gebruik die voorbeeld van die vorige regering en die huidige regering. Die vorige regering was die wetgewer. Hulle het die wetboeke opgestel en daar was apartheidswette en daar was allerlei ander wette, maar daar was ook normale wette wat algemeen is in hulle wetboek. Nou kom 'n nuwe regering en neem daai stelsel oor, gaan hulle sekere wette skraap wat hulle nie pas nie, ja of nee? Ja, so hulle haal sekere wette uit en hulle skryf 'n nuwe wetstelsel. Maar van sommige van die wette van die vorige regering nog behoue is, wette in terme van jy weet algemene dinge en ander is verwyder. En dan sit hulle hulle chop daar op en hulle skryf president en die regering enielaat. Waar lê die gesag? By die ou wet of by die nuwe wet nou? Goed. So, as die ou wet sê Ek beveel julle, julle mag nie ontug pleeg nie, julle mag nie oor die kleurgrense beweeg nie. En as julle dit doen, boedie ons straf julle dat julle nie weet waar julle is nie, behalwe dat julle koneksies diep binne in ons gemeenskap, ekskuus, nee, staan nie daar nie. Maar kom ons sê daar is so iets. En as van die ander wette wat sulke 'n aanmaning sê, Kan die nuwe wet die aanmanings van die ou bedeling oorneem? Ja of nee? Nee, want dan lê die gesag nog waar? By die ou wet. So as jy 'n wet oorskryf, dan kan jy die vloeke en die seënings van die ou bedeling nie ook oordra nie, behalwe as jy hulle wysig onder jou gesag, want jy's die nuwe gesag. So dis weg. So net daai gedeelte bly oor. Dan die vierde gebod sê gedenk die sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy harde en al jou werk doen, maar die sewende dag is die sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun, jou dogter, jou dienskneg, diens mag jy vir jou vreemdeling in jou pote, want in ses dae het die Here die hemel en die aarde geskaak en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus daarom het die Here die sabbatdag geseën en geheilig. Gaan te gasme. Gediente Here Sabbat en heilig dit. So wat is weg? Die grootste gedeelte van die wet is weg. En anders is nog iets wat verander, is, soos jy lê mooi kyk. Die Sabbat is verander na die Here se dag. OK. Enige rede is dit 'n uh, Ana weet, is dit 'n nuwe wet of is dit maar net 'n kort samenvatting van die vorige wet? Kom ons ontleed hom net so 'n bietjie. Wie maak nie werk nie? Nie jy nie, jou diensknegh, jou diensmaagd, dit beteken jou werkers, enige iemand, iemand wat in jou poorte is, wat by jou is. En hoekom nie? Want en sês daar en die Here die emel in die aarde gemaak. Hy is jou skeper. En hy soek 'n gemeenskapsdag met jou, maar watter dag is dit? Is die Sabbatdag? Wat dit een is die Sabbatdag, Sabbatdag. Dit is die 7de dag. OK. Hy is die Here Here is dit dag? Hy sê nie wat se dag dit is nie, hy sê niks nie. So ons moet gaan na sy katekisme en hom vra, verduidelik vir ons asseblief wat jy nou du met hierdie nuwe wet. En hierdie Father Maguire New Baltimore Catechism en die vraag is wat beteken nou hierdie derde gebod van God nogal? Dis natuurlik nou die vierde gebod, hy is nou net die derde by hulle want hulle is 1/8 want hulle die tweede een uitgegooi. Die derde gebod van God is onthou dat jy die Here se dag heilig Nou hoekom vra die kerk ons? Hoekom beveel kammaan die kerk ons om Sondag as die Here se dag te hou? Die kerk beveel ons om Sondag as die Here se dag te hou want op Sondag het Christus van die dode opgestaan. Op Sondag het die Heilige Gees neergedaal op die apostels. So wie se bevel is dit? Die Bybel se of die kerk se? die kerk se bevel. Wat word ons veraf alle verder? Wat word ons beveel om op te doen deur die derde gebod? Deur die derde gebod word ons beveel, commanded, om God op 'n spesiale wyse te vereer op Sondag, die Here se dag. Nou, hoe sê die kerk moet ons God aanbid? op Sondag. Die, die kerk beveel ons om God op die Sondag te aanbid deur aan die heilige offer van die mis deel te neem. Hallo. Is dit dieselfde gebod as in die Bybel of is dit 'n totaal nuwe gebod? Is dit 'n totaal nuwe gebod? Die dag het verander. Is nie meer die sewende dag nie, is nou die eerste dag. Die redes wat hulle gee kom van die kerk, nie die Bybel uit nie. Daarons die opdrag van wat gedoen moet word op daai dag bestaan glad nie nêrens in die in die vierde gebod nie. Maar hier word jy beveel om nogal deel te neem aan die offer van die mis. Maar tog Christus is een keer geoffer vir alle tye. Ja of nee? So wat se offer moet ek nou deelneem hier? En dis een van die redes hoe kom protestantisme geskei het van katholicisme is rondom die kwessie van die mis. So hier is 'n krisis. Hier's 'n nuwe gebod, maar dis nie 'n Bybelse gebod nie, dis 'n kerkse gebod. 50 gebod. Eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word en die land van jou Here jou God aan jou gee. Eer jou vader en jou moeder. So wat is weer weg? Die belofte. Want die ou bedeling kan nie 'n belofte gee in terme van 'n nuwe wetgewing nie. En hier sê dit eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God gaan gee. So daar's 'n belofte betrokke by hierdie gebod. En die Jode het hierdie gebod verbreek. En die Here het hulle berispe en hulle het gesê: "Julle Fariseërs, julle maak die wet van God tot niet deur julle tradisie. Want julle sê as die geld wat jy sou gebruik het om jou vader en jou moeder te ondersteun op 'n ou dag wanneer in daai ou tye was daar nie so 'n ding soos pensioen en so meer nie. As jy jy daai geld aan die tempel gee, is jy kwytgestel van jou verantwoordelikheid teenoor jou ouers. Jy maak die wet van God tot niuts. Nou Rome skryf hulle Sisma doen presies dieselfde. Hy vat die kinders en hy sê as jy hulle jy Julle lewe offer aan die kerk as jy lê kwyt gestel van al julle verpligtinge, hulle julle dien net die kerk. En die kind was aan 'n klooster, en die kind was aan die priesterdom, en die kind was afgesluit. En die geld het hulle self te gebruik. 6ste gebod, jy mag nie doodslaan nie. Hulle hou hom daarom so. Hy's net 1/8, hy's al 'n 1/5. Jy mag hom eergbreek nie. Hulle hou hom so. Die 8ste, jy mag nie steel nie. Hulle hou hom so. Man sal sien, hulle kwalifiseer hom net, né? Nou, En dan in die 9de gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste bring nie. Hulle hou hom so, maar as die agsteen. En die 10de sê jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie of sy dienskneg of sy diensmag of sy oes of sy esel of iets wat aan jou naaste behoort nie. En hulle los sekere dinge uit. Jy mag nie jou naaste se besittings begeer nie. So jy mag nie jou naaste se Vroue begeer nie, maak hulle die 9de een. En jy mag nie jou naaste se besittings begeer nie. Maar die huis is weg. Jy mag nie die eis begeer nie. Jy mag nie die dienskneg of die diensmaagd of die os of die esel, daai's alles weg. Nou kom ons ontleed dit net so bietjie. Die huis. Die huis wat jy besit is weg in die Rooms-Katolieke stelsel. Die dienskneg en die diensmaagd, dis jou werk is wat vir jou werk. Jy het geen reg oor hulle nie. Dis nie jou saak nie. En die os, dis 'n gereedskap wat hy nodig gehad het om sy land te bewerk. So dis die gereedskap wat hy nodig het vir sy lewe te maak. Jy mag nie beheer daaruit oor uitoefen nie. En jou esel, dit was jou voertuig. Dis jou kar om in die dorp toe ry. Om in die werk toe ry. Dit was alles beskerm onder die 10de gebod, maar dis alles weg by katalisisme. Ek is so dankbaar jy mag nog jou vrou hê. Goed, ons gaan daaroor gesels. Nou, soos dit vaarde, uit hierdie basis van veranderde wet kom toe daar vir die mensdom 'n nuwe wet. En hierdie wet Ons het sy ontstaan al in vroeë tye, maar bereik sy hoogtepunt in die Franse revolusie en dit is die manifest van menseregte. Nou agter die Franse revolusie sit daar 'n magtige organisasie en uh, ek gee vir julle net een raai wie dit was. Die Jesuïte. En dan nou die Jesuïte se mandaat om protestantisme te vernietig en die gesag van die woord van God so danig te ondermyn want dit was die basis waarop protestantisme gestaan het dat die hele struktuur in dae sal val. En die filosowe van die Franse revolusie soos Voltaire byvoorbeeld en die groot manne wat agter die skerms gewerk het, hulle was jezuïte. Julle gaan maar gaan kyk na Voltaire, was 'n jezuïte. So hierdie Jesuitsweer absolute trou tot die dood toe aan die paus. En toe hulle die wet uitbring, toe bring hulle hom so uit. Nou waarna herinner dit julle? Aan die 10 gebooie. En daar in die middel was 'n paar innigheid wat baie fassinerend was. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Daar was 'n bondeltjie stafies en 'n spies daardeur. Dit staan bekend as 'n fascia. En dis waar die woord fasisme vandaan kom, 'n fascia. So die basis van hierdie menseregte het in die middel 'n fascia. Nou geskiedkundig, die Romeinse heerser het op die Kapitol, interessante naam, sê onderdane bymekaar geroep, al die groeperings wat behoort het aan die Romeinse ryk, uit sy staf daar neer gesit. En hulle het daar rondom gegaan as 'n eenheid en is vasgebind daaraan. So dit is alle mag in een man en almal saam in hierdie ding. Dis fasisme. Ons gaan later kyk na 'n ander definisie van fasisme. En Boppie Spiesie het 'n hoedjie gehad en daar's 'n vergroting daarvan en dit was die hoedjie van die Franse revolusionêr. staan bekend in Engels as the friggy and cap. En uh, ons sal sien wat sy oorsprong is en bo dit die slang met sy stert in die mond dis die slang van die ewige wysheid en die ewige lewe. Nou hier's 'n paar probleme in hierdie simboliek van menseregte. Dis in die Britse museum afgeneem, dis die god Mitra. En jy sal sien dat die god Mitra hierdie snaakse hoedjie op sy kop het. So met ander woorde Die Franse revolusionêrers met die mitraïsiese hulkiopset gee die aanduiding dat mitraïsme die basiese stelsel is wat die hoof daarvan is wat dit gaan beheer. Nou die hele rooms-katolieke kerk se stelsel is 'n mitrea. En toe die Romeine die mitraïsme aanvaar het in sy dag de solis die dag van die son toe aanbid hulle vir mitra die songod en mitra word 'n simbool van lucifer wat die wêreld oorheers maar die stelsel van katolisisme is gebaseer op dieselfde stelsel soos die mitraas van die romeinse ryk so daar was verskillende suborganisasies en dit kry jy ook in katolisisme jy kry Dominikane, Fransiskane, uh, ensovoorts, Jesuitte en dis meer. So die stelsel gaan mitreies dies wees. Goed, fascinerend. Nou hier is John Robbins, hy's 'n ekonom en hy skryf onder fasisme bly die eiendom joune. Jy het eiendomsreg oor jou huis. En jy behou die titels en die aktes madi gebruik van die eiendom soos Paul Leo dit verduidelik het is algemeen. Fasisme is 'n vorm van sosialisme wat blyk om kapitalistiese eienskappe te hê, maar nie sy substans nie. Onder fasisme bly jou titel aktes bly intak, maar die institusie van privaat eiendom het verdwyn die staatsregulasies en mandate oorheers dit en vir hierdie onderskeid tussen ware regtelike eienaarskap en eintlike uiteindelike werklike eienskap het ons 'n skuld te betaal aan die Romeinse kerkstaat goed nou dink 'n bietjie suid-Afrika besit jy jy jou huis Be sit julle julle plase? Of is die plase eintlik daar vir algemene gebruik? Wat sê grondhervorming? Wat sê die plakkerswette? As 'n huis leeg staan en jy dit, dit behoort aan jou, maar hy staan leeg en 'n klomp plakkers trek in. Kan jy hulle uitsit? Nee. Wanneer gebruik daarvan is algemeen. En dit is nie 'n Suid-Afrikaanse wet nie, dis 'n universele menseregte wet. Met ander woorde, reg oor die wêreld as jy in Londen woon byvoorbeeld en daar's 'n woonstel gebou wat leeg is en plakker trek daarin, jy gaan hulle nie daar uitkry nie. Jy gaan hulle nie daar uitkry nie en daar's geen wet wat jou gaan beskerm om van hulle ontslae te raak nie. Behalwe as die staat dit wil hê. So, fassinerend. Baie dankie. Kom ons kyk 'n bietjie verder. In die Franse revolusie het hulle die godin van die rede, die godin van die rede gekroon onder die embleem van die son. So dit was Mithras maar. En van 1948 tot 1999 was die groot bekleyery in die VN om die manifest van menseregte universele wet te maak. So vandag is dit wat in die Franse revolusie begin het, 'n universele wet. In 2008 het Paus Benedict gaan praat by die VN en hulle maak dit baie mooi skoon vir hom. Vir niemand anders maak hulle om so mooi skoon nie. En Bankimoon vat hom in vir sy rede, sy toespraak En hy sê die volgende in sy toespraak: Respek vir menseregte is die sleutel tot die oplossing van die wêreldse probleme. Menseregte moet gebaseer word op multilaterale konsensus. In ander woorde die hele wêreld moet saamstem oor hierdie ideale. All right? Wat het hy nog te sê? Hy waarskei dat as menseregte nie gesien word as God gegee word nie, dan gaan hulle blootgestel word aan erosie en afskaffing. So en net, net so net so 'n biggie dink. Hierdie menseregte is die oplossing vir die wêreldse probleme. Almal moet dit aanvaar en dit moet gesien word as wat gegee word god gegee. Nou my vraag is wat se god? Is dit die god van hierdie wêreld of is dit die god van die hemel en nade? Ons moet 'n bietjie kyk daarna. Goed, wat wat kan jy nog vir ons sê, Paus Benedict? Hy sê hulle is gebaseer op natuurlike wet wat in elke hart van die mens geskryf is in die verskillende kulture en beskawings van die wêreld en hulle is die Die sleutel vir wêreldvrede. Goed. Sou alles gebaseer nie op die woord van God nê? Maar op natuurlike wet. Nou moet ons vir Rome vra, verduidelik vir ons net 'n bietjie uh, asseblief, wat beteken natuurlike wet? Kyk eens aan 'n ensiklopedie, jy'n effens maar Wikipedia. Natuurlike wet is 'n Griekse filosofie en dit maak 'n verskil of 'n onderskeid tussen wet en gewoonte of 'n konvensie en dit argumenteer dat dit wat 'n gewoonte of 'n konvensie is in 'n beskawing val eintlik onder 'n natuurlike wet so as jy 'n sekere uh gewoonte het of 'n tradisie het en dit is algemeen aan daardie beskawing Dan is dit 'n wet van die natuur, maar dit is nie Bybels gebaseer nie. Goed, so is Griekse filosofie. Kom ons vra 'n paar geleerde manne. Hier is Ellen Wolf, Jewish professor van Boston, en hy sê: "On 'n katolieke intellektueel is en sommige nie-katolieke, is die allerbelangrikste, the most important, die allerbelangrikste katolieke erfenis die van die natuurlike wet tradisie." So dis nie sommer so dat terloops dat ter die paus gesê het hulle is gebaseer op natuurlike wet nie. Ons nog iets hoor oor natuurlike wet. Kom ons vra die jezuïte. Hier is 'n boek geskryf deur die, die jezuïte uh Richard M Goola Reason Informed by Faith. Ek is natuurlike protestant, ek stem nie saam met daai titel nie, want ek kan nie daarmee saamstem nie. Ek sê omdraai as 'n protestant dan sê geloof gevorm deur my rede of geïnformeer deur my rede en nie die rede geïnformeer deur die geloof nie want wat staan hier bo die rede of die geloof in sy titel Die rede staan bo die geloof maar ek wil dit omdraai die geloof moet staan bo my rede want God sê sonder geloof kan ek om nie behaag nie. En wat nie uit die geloof uit is nie is sonde. Wat hy sê, lees dit maar self Hebreërs hoofstuk 11 vers 6. Sê vir ons, wat nie uit die geloof uitkom nie, is 'n probleem. Goed. Nou wat skryf hierdie professor? Hy sê natuurlike wet is sentraal aan die katolieke teologie en die voordeel is Die regsbereik van natuurlike wet is dat die kerk groot respek wys vir die mens se goedheid en vertrou dat die mens se kapasiteit om tussen reg en verkeerd te onderskei reg is. Aha, hier is 'n krisis. Hier is 'n krisis. Dis presies die teenoorgestelde van wat protestantisme leer. Presies die teenoorgestelde Gods sovorens Rome skat die natuurlike wet is die mens in staat om te bepaal wat reg en verkeerd is op grond van sy rede en die rede daarvoor is is dat sy rede ongevalle is. Protestantisme leer presies teenoorgestelde en sê jou rede moet onderworpe word aan die gesag van die Woord. God het sou gesê, daarom is dit. So is twee filosofieë wat hier te mekaar gaan bots. Wat sê Jesaja? Hy sê waar wil julle nog geslaan word dat julle voortgaan met afstwek. Die hele hoë fisiek en die hele hart is krank. So, is ek 'n wonderlike ongevalle wese of is ek 'n bietjie siek? Volgens die Bybel. Ek's bietjie siek. Jeremia sê bedrieglik is die hart bo alle dinge ja verdorwe is dit. Wie kan dit ken? Die Nuwe Testament Romeine want ek weet dat in my dit wil sê in my vlees hoeveel goed is niks goed woon nie want om te wil is by my aanwesig maar om goed te doen dit vind ek nie ek is gevalle weet ek nodig om my op te hef God ek het God nodig katolisisme sê nee nee moet nee ek is goed genoeg om te weet wat reg en verkeerd is en ek sal bepa hoe dit gedoen word en ek gaan my werke inspaan om eh uh, krediet te kry. Martin Luther som dit op. Hy sê die menslike rede is blind, doof, sinneloos, goddeloos, godslasterlik in al sy handelinge met God se woorde en werke. So Martin Luther vat presies die teenoorgestelde posisie as wat dier ons se kerk vat. Maar waarheen lei dit? Johannes 15 vers 5, vers 5. Ek is die wynstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle wat doen? Glat niks nie. Dis nie wat die pastoor sê nie. Hy sê op grond van sy rede gaan hy alles doen, hy gaan bepaal. So as die rede ongevalle is, dan kan ons onsself mos red deur ons rede. En nog 'n ding van die katolieke siening van natuurlike wet. Omdat dit 'n wet is van 'n gemeenskap. As iemand uitstyg bo daai gemeenskap en die norme van die gemeenskap aanspreek, wat doen hy dan? Dan tree hy op teen wat se wet? Teen natuurlike wet. Kom ek gee vir julle 'n krasse voorbeeld. Veronderstel daar's 'n dorp of 'n streek in die name sê Masodom. En daar woon net homoseksuele daarin. En iemand staan op en sê, "Wag 'n bietjie, ek dink homoseksualiteit is verkeerd." Want die woord sê so. Wat gebeur met hom? Hys in 'n moeilikheid. Dis hardspraak. Dis hardspraak want natuurlike wet bepaal dat dit wat natuurlik in daai gebied gebeur is enorm. Wie sê jy moet bly stil? Kan jy hulle verstaan waai en dit kan lei? Is jy met my? Goed, ons gaan 'n bietjie verder. Die Jesuïte Mari skryf: Natuurlike wet. En onthou wie regeer nou in die pausdom? Wie regeer daar? Wat se organisasie? Die jezuïte, hy sit op die troon. En sy baas sit net langs hom in die ander kamer. En dit is Adolfo Nicolas, die hoof van die jezuïte. Natuurlike wet beskou die gemeenskap as ge gelyk gegee met die mens. Die mens is 'n deel van 'n orde wat gegee is deur God en hy is onderworpe aan die orde wat die orde 'n orde maak. Dit is presies geskryf soos 'n Jesuïet skryf. Gaan mens moet verstaan wat die man sê nie. My praat Бог. Hoe lees dit vir julle in Engels? Natural law regards the community as given equal with the person man is regarded as a member of an order given by God and subject to the order that makes the order an order. Waartoe basis sê is presies wat ek net nou vir julle gesê het. As die gemeenskap so gesê het en jy sê jy wil dit anders hê, Dan sê jy 'n probleem kind, want jy moet onderdanig wees aan die aan die wil van die gemeenskap. Is so jy met my? Sjoe, wat as die gemeenskap wil sê, ek wil al julle gronde hê en julle mag niks besit nie. En jy sê, maar ook baie die die Bybel sê jy mag nie my huis begeer nie. Dis hulle waar staan dit geskryf? In die Katekismes jou huis weg. Ek wil jou huis hê, weg is jy. Kan hulle doen? Kan jy? Ja. Hierdie toespraak van Benedek, die vorige paus, wat hy gehou het in 2008 by die organisasie wat die wette van die Rooms-Katolieke Kerk bepaal. Hy sê in die enige wyse waarop die gewete van die gelowiges uh, gevorm word, moet hulle baie klem lê op die heilige en seker leering van die kerk, nie die woord nie, die kerk. Van die klerikale kerk is deur die wil van kerk van die, van Christus die leermeester van die waarheid. En dit is haar plig om te verkondig en te leer met autoriteit die waarheid wat Christus is en terselfdertyd te verklaar en te bevestig. Nou luister maar deur wat staan daar? Deur haar autoriteit, die prinsipes van die morele orde wat uit die menslike natuur natuurlik voortspruit. So dan bevestig hy dit. Ons sê nou ons lê Christus, maar die norme en die standaarde van die wêreld kom van ons af en hulle is gebaseer op natuurlike wet. Stan jy hulle wat hy sê? Nou, wie gaan die baas van die plaas wees van hierdie verstaan van die opsed van hoe dit moet werk. Want wat as ek nou nie saamstem met die man nie? Wat is sy norme vir my krankes? Uh dan steek ek mos my kop uitnou. Kom ons kyk wie gaan die een wees wat bepaal. Ioane het toespraak by die Universiteit van Rome en hy sê die Paus is in eerste plek die biskop van Rome en op grond van hierdie apostoliese suksesie, so hy sê hy kom van die apostels af, van Petrus selfs het hy hierdie episkopale autoriteit oor die ganse katolieke kerk, want die woord biskop, episkopos beteken oorsiende. Is dit nie mooi hoe die protestante gesê het, die klein orendjie het o, want hy hou sy lyf wat ouer sende En alreeds in die Nuwe Testament was dit gekoppel aan herde. So hy's nie net die oorsiende, nee hy's ook die herde. Maar wat sê die Bybel, wie is die goeie herde? Jesus, hy's die ander herde. Dan sê hy van hierdie verhewe posisie van observasie as oorsiende en herde Kan hy die hele landskap beskou en die hele kudde bymekaar op die regte pad. En dan gaan hy verder. Omdat hy hierdie heewe posisie het, presies as gevolg daarvan, presies as herde van sy gemeenskap, het hy meer en meer die stem van etiese rede geword vir wie? Vir die mensdom. Hallo, sluit dit my in. Ek is deel van hierdie mensdom. Ek is deel van hierdie mensdom. So my etiese waardes gaan bepaal word teen niemand anders as wie nie, volgens sy toespraak. Jerom. Jerom. Letter skryf. Uh. -uh. Skrifprinsipe. En hy sê die Romeinse staat het førerprinsipe, leiersprinsipe wat die paus sê is reg en verkeerd vir 'n protestant wat die woord sê is reg en verkeerd. Nou wat as hierdie twee te mekaar gaan bots. Litus skryf, ons moet leer om die geestelike en die politieke mag so ver van mekaar te skei soos die hemel en die aarde, want die paus het hierdie dinge op skuur gemaak en die twee gemeng. Hy het hulle in 'n blender gesit. Dit is nê. Gee vir die keiser wat die keiser toe kom, gee vir die Here wat die Here toe kom, maar jy Boedhi, jy gaan bepaal wat moreel moraliteit is volgens jou wil en jou morele denke nie. Goed. Nou kom ons na die moderne wêreld. Die moderne wêreld vanaf 9/11 9/11 Imon danne wêreld van dat die Bush era ingetree het, lyk nie meer dieselfde as wat dit 'n paar jaar gelede gelyk het nie. Die hele wêreld het omvorm geraak. Arabiese -re revolusie, die state het getuimel soos dominos. Wat het gebeur? Jakobinisme en Amerikanisme. Candilis Arise het 'n toespraak gehou in 2005 waar hy gesê het veral twee van die bosadministrasies dit is om 'n globale demokratiese revolusie te bevorder wat hy gesê het die werk van die 18de eeu Franse revolusie beëindig of voltooi fascinerend so dit wat daar in die Franse revolusie begin het wat lokaal was gaan wat word universeel inversie. OK? Dankie. Hier is die embleem van die Weermag van die Verenigde State, Department of the Army, United States of America. En daar het jy die kanonne en die goed en die bomme en die smeer en daar het jy 'n staf en 'n raai wat sit bo op die staf. Metras hoe ek en wat sit puur kant metrasoeitjie die slang en wat uit die slang se bek kom this well defend dit is waarvoor ons staan okay so vir wat staan ons vir metrisme staan ons vir 'n rooms-katolieke stelsel wat ons sal verdedig en 'n wêreldwyse stelsel maak is dit wat dit is kom ons kykie kyk wiekie Gaudium et Spes, wat die Paus hom besef het, is dat as jy die regte van die mens in die Vatika se eie woorde vergroot en aanhou vergroot, dan moet jy die mag van die staat ook vergroot. Gaudium et Spes is 'n dokument wat die Paus opgestel het waarin hy menseregte ondersteun en onderskraag en die kragte van die staat wil uitbrei. Hy skryf dan kom 'n lang lys, maar dit is nie 'n volledige lys van menseregte wat almal uit die pauslike encyclicals kom vanaf 1891 en dan is daar so 'n lys. Jy het die reg byvoorbeeld om 'n werk is, 'n vakbond te stig. Jy het 'n reg tot kultuur, tot emigrasie, immigrasie, kos, klere, rus, mediese sorg, uh salarisse, lewensvatbare salarisse lewe, omgewing, sekuriteit van die werkers, familielewe, privaat eiendom. Die volgende een sê algemene gebruik van daai eiendom. Nie nie dit mooi mislees nie. Werk, pensioen, eh, uh, versekeringsassosiasie, uh, klink wonderlik. Klink te wonderlik. Almal wil dit hê. Jy het 'n reg tot opvoeding, tot werk. Dit werk pragtig in hierdie land. Almal het werk vir almal veral die met plakkate, hulle dra heeldag plakkate rond. Ek sê werk, reputasie, respek, inligting, is wonderlik, opvoeding, kwaliteitspoeding. Dis hoekom hulle almal so goed doen in die matriek en so voort. Gesondheid. Tweede wat die Kansel sê, die komplekse omstandighede van ons dag maak dit noodsaaklik dat die publieke autoriteit meer en meer ingryp in sosiale, ekonomiese en kulturele sake. Vraag: Gryp die regering vandag meer in in ekonomiese, kulturele en politieke sake as in enige ander tyd in die geskiedenis van hierdie land ja of nee? Sal hulle vir jou sê wat kultureel reg is vir jou selfs op jou werksplek? Ja of nee? Sal hulle vir jou voorskryf wie jy mag aanstel? van watse groepering hy moet kom, et cetera, et cetera of anders dan jy bars boodie en ons maak jou besigheid toe. Ja of nee. So, weet beheer oor die werk is die staat of jy. As jy 'n besigheid begin, mag jy aanstel net wie jy wil of is daar sekere voorwaardes? Daar sekere voorwaardes. So die werk is, is nie meer onder jou beheer nie, hy is weg. Hulle boot aan die staat. En die staat is onderdanig aan 'n ander mag soos ons sal sien. So hier kom 'n ander wil te sprake. En alreeds in 1874 het die Britse premier Gladstone gesê dat individuele gehoorsaamheid hoe abstrak ook al sal nie die latynse kerk tevrede stel nie. Die staat moet ook 'n slaaf wees. Elke staat in die wêreld want onderdanig word aan die morele standaarde van die Romeinse stelsel. So het die prinsipremier gesê. So kom ons kyk net 'n bietjie na menseregte en God se wet. Onthou julle, dis die, ek is Here jou God wat jou uit Egipte land uit die land van slawerny gehaal het. Jy mag geen ander gode naas my hê nie. Die mense sê dat die Oorlog vir die mensdom se toekoms gaan in die skoolbanke plaasvind. En daar gaan nie indoktrinasie plaasvind. So ons het nou 'n nuwe kurrikulum gekry en ek het self beleef want ek was in die opvoedkunde. Ek was professor aan die universiteit. Ek het beleef hoe dit verander, hoe die norme verander, hoe die standaarde verander. Ek het beleef in my eie universiteit die fakulteite verander is. Hoe 'n teologiese fakulteit verander word na 'n godsdienst geloofs fakulteit. Ek het beleef hoe die professor van teologie voor my gesit het en geheil het en gesê het ek mag nie meer preek of bid in die naam van Jesus nie want my kollegas gaan nou aanstoot neem want ons het nou gerelegieuse studies en almal is teenwoordig. Ek mag nie meer dit doen nie. My godsdienst is daarmee heen. En in ons skole mag jy nie meer so opvoedkunde bedryf soos in die verlede nie. Nou is dit godsdiensstudies. Jy moet weet wat leer die Hindu, wat leer die Moslem, wat leer die Christen, wat leer die ene, wat leer daai ene. Jy moet die gebede kan opsê, is deel van die kurrikulum. Met ander woorde, die wet sê jy moet alle gode gelyk ag. En as jy dit nie doen nie, is dit haatspraak. Is dit daar? Goed. So die wet wat sê jy mag geen enige godenas my hê nie. Daai spesifieke god wat hulle uit Egipte land uitgehaal het. Met ander woorde jy mag net die Jodee Christies Christus Christen God voor jou hê. Daai wet is die wetgewing op grond van menseregte weg. Ongedaan gemaak. Weg. Afgeskaf. Die nuwe egaliteitswette beperk ons godsdiensvryheid. So sê dit die Christelike Instituut en die professor Lee Darm van die universiteit uh ter universiteit en hy se menseregte prokureur, hy sê die staatsregulasies het die potensiaal om die vryheid van assosiasie van godsdiensige mense te vernietig en die konsep van die kwaliteit bo dié van religieuse vryheid te stel. Dis weg. Die eerste gebod is afgeskaf deur menseregte. Die tweede gebod sê jy mag geen gesneede beelde maak nie, jy mag nie voor hom neer buig nie. Die Katolieke Kerk se katekisme het die volgende wet. Volgens die geïnspireerde, die goddelik geïnspireerde leringe van die kerkvaders en die tradisie, let wel Dis my woord dat daai niks van die Bybel daar nie. Sal ons reg definieer en met absolute sekerheid en korrekheid bepaal dat die figure van die lewendgewende kruis, die beelde van die Here, van Jesus, van Maria, die moeder van God, van die engele, van die heiliges, hulle is mos onder die grond, is hulle nie? en die aarde is bo die grond, hulle is in die hemel. Jy mag niks van in die hemel of onder die aarde vat, nê, dat hulle of geverf of in mosaïeke of enige materiaal in die heilige kerke uitgestaal moet word op op wat ook al klere, mure, panele, huise, strate. Hallo. Dis presies teenoorgestelde gebod van die Bybel. En as jy dit aanspreek En sê maar baie Vicky, wat julle nou hier bedryf is teen God se wil en God se wet. Dan sê hulle ook okay, al, "Jy tas my vryheid van godsdienst aan." Jy sien, as die gemeenskap een moet wees, dan moet die godsdienst ook een wees. En ons sal sien hoe ver ons gevorder het op daardie pad. So die tweede gebod is weg keer menseregte. Die derde gebod Jy mag nie die Here se naam ydelik gebruik nie. Wat van jy mag nie die Here se naam hoegenaamd gebruik nie in vandag se wetgewing? Mag jy in die amptelike openbaar sê maar parlementsopening op 'n openbare geleentheid in die naam van Jesus Christus bid in hierdie wêreld? Ja of nee? Nee, steen die wet. Steen die wet. gaan aanstoot gee. Maar nou so paar ander aspekte, kort lasterlikheid. Die Jode het vir Jesus gewaarskei en het gesê ons gaan jou steenig. Hoekom? Omdat hy homself wat 'n mens was gesê het dat hy God is. Voor Abraham was ek is. Hy gebruik die naam van God. Hulle wil hom steen. So iemand wat sê weer regtelik dat hy God is. Dis God se lasterlikheid. Christus was natuurlik nie weder regtelik nie want hy het bewys dat hy God is. Markus sê dat hulle hom wou aankla vir godslaastelikheid. Hoekom? Omdat hy homself een maak met God en dan het hulle gesê, hulle wou hom stenig omdat hy gesê het hy kan sondes vergewe. Nou wat sê die pose? Die pose is so verhewe dat hy nie 'n gewone mens is nie, maar as dit ware God en hy verteenwoordig die, die wekaris van God. Al maak hy homself God. En God is verplig om by die oordeel van die priester te bly en of te vergewe of nie te vergewe soos hulle absolusie gee. En die oordeel van die priester gaan vooruit en God onderskraag dit. Hy sê mos nou 'n nuwe baas. Dan sal die priester sê of jy vergewe is en God sê, "Skusie, kan jy nie vergewe nie want my priester weier." In die middeleeue Dit lê mense getuiste daarmee. Getuister. Ons gaan julle nie vergewe nie. Hulle gaan held toe want ons gaan julle nie vergewe nie. God kan julle nie vergewe nie want ons weier. Verbode om in die naam van Christus te preek of te praat. Dit was die weermag van die VHS. So die wet is universeel. Wat van die vierde gebod? Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig Kom ons vra die Katolieke Kerk, wat is die Saterdag? Saterdag is die Saterdag. Maar hoekom hou ons dan die Sondag in plaas van die Saterdag? Ons hou die Sondag in plaas van die Saterdag om in die Katolieke Kerk die heiligheid daarvan verplaas het van die Saterdag na die Sondag. Daar's hulle eie kategesme vir diegene wat hulself bekeer na katolisisme. So hulle sê dis ons dag. Maar saterdag is die Saterdag. Menlant dan en sê geskrywe O Daniel 7 vers 25 sê: "Hulle het die Saterdag en die Sondag verander. Hulle het God se wette verander en hulle eie tradisies in die plek daarvan gesit." Nou vra ek myself die vraag: Protestante, julle het dit geweet. Hoekom het julle dit nie gedoen nie? En hoekom by die konsiel van Trent wat die protestante gesê het sola scriptura die bybel en die bybel alleen dis ons maatstaf en die katolieke kerk het gesê nee julle is 'n klomp afvalliges dit is tradisie wat wat bepaal wat reg en verkeerd is en die twee het teenoor mekaar gekom en die koppe het van die een na die ander gegaan en daar was baie aan die katolieke kerk wat gedink het maar as die protestante nie dalk reg nie en toe kom my aartsbiskoop van Regio in die saal ingestap En I sê julle protestante. Julle sê die Bybel en die Bybel alleen. Hoekom hou julle dan Sondag? Want dis 'n wet van die Rooms-Katolieke Kerk en julle Bybel sê die sewende dag en ten spyte van wat julle Bybel sê, hou julle die tradisie van die Rooms-Katolieke Kerk. So julle is nie 'n kerk nê, julle is net 'n rebellion. En da wen die Rooms-Katolieke Kerk die argument. Hoe kom dit nie opgestaan nie? Sondag is 'n merk van ons autoriteit. Die kerk staan bo die Bybel en hierdie verandering van die Sabbat-onderhouding is 'n bewys daarvan. Rooms-Katolieke Kerk, Galloasstrand. Hulle nog iets te sê. Hulle sê natuurlik uit die Katolieke Kerk maak hy aanspraak dat hy die dag verander het en dis 'n merkteken van haar godsdienstige gesag. 'n Protestant wat die Bybel wil volg, boet God te aanbid op die Saterdag, terwyl die Sondag te onthou en onthou uit die wet van die Katolieke Kerk. Dis alles Katolieke sitate. Protestantisme, wie dat hulle die autoriteit van die Rooms-Katolieke Kerk op sy gesit het, het geen goeie rede vir hulle Sondagteorie nie en hulle boet logies die Saterdag as die Sabbat te hou. Hier is amptelike Rooms-Katolieke stelling. En hier is hulle nogal verward. Dis nie die skepper van die hele haling Genesis 2 tot 1 tot 3, maar die Katolieke Kerk wat die eer op homself kan toeëien dat hy vir die mens 'n ruspouse gegee het elke sewe dae. Is nogal lastrand. Is 'n nuwe god? Rede en gesonde verstand vereis dat die een of die ander aanvaar word van hierdie alternatiewe. Of protestantisme en jy hou Saterdag, want jy sê mos sola scriptura, of katolisisme en jy hou Sondag, kompromis onmoontlik. Dis 'n uitdaging van die Rooms-Katolieke Kerk. Die vorige paus het gesê Sondag mag nie gewerk word nie, dit moet onderhou word as die Here se dag. Hy het verder gegaan Het sê die persoon wat die heiligheid van die Sondag verontagsam moet gestraf word soos 'n ketter. Verskoon my, maar hoe het hulle ketters gestraf in die ou dae? Dit gemaak. En die voordige bous. Benedict sê dieselfde, ons kan nie sonder Sondag lewe nie. En hulle het gesê die meeste Christene dink dat Sondag Die Bybelse dag van aanbidding is die roomse kerk protesteer. Dis interessant, hulle protesteer dat die verandering van Christen van die Christense aanbiddingsdag van die Bybelse Sabbat Sater na die Sondag verplaas is en dis hulle hulle werk wat hulle gedoen het en om te probeer om te argumenteer dat die dat die verandering in die Bybel staan is oneerlik en dis 'n ontkenning van katolieke autoriteit. 'n Protestant wat sy leeringe op die Bybel wil baseer, wou dit Saterdag daan bid. So Rome is redelik blatta. In Romeine sê hy vir ons in hoofstuk 3, 29:21 aangesien uit die werke van die wet geen vlees vir hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennig van sonde. So niemand sê dat jy gered word deur die wet nie of deur die onherhouing van die wet nê want die wet sê net vir my wat reg en verkeerd is sê net wat sonde is gee nie my die oplossing nê die oplossing vir my sonde is wie is Jesus maak ons dan die wet tot nut deur die geloof nee stelig nee inteendeel ons bevestig die wet sou ek raakkie van die wet ontslaan nie die wet is hierdie probleem nê ek is die probleem ek is die wetsoortreder Ek raak geweet van die wet ontslaa nie, maar hoe los ek die probleem op? Die wet voer oordeur my tot die dood toe. Dankie Here, daar's daar's 'n oplossing. Die oplossing lê hier by die Here. So ek maak hier die wet tot net nie in teenstelling. Die wet is heilig, die gebod is heilig. Hy's regverdig, hy's goed. Hy sê my sleg, ja, want ek is sleg. En as ek die wet wil verwyder, gaan ek swaar kry want die hele wet staan opgeskryf in die Nuwe Testament ook. Gaan die hele wet kry in die Nuwe Testament. So, die kerke wat sê die wet is afgeskaf. As jy die wet afskaaf, het jy nie 'n kruis nodig nie. Want waar daar geen wet is nie, is daar geen oortreding nie. As daar geen oortreding is nie, het ek geen genade nodig nie en ek het ook nie verlossing nodig nie. So die wet kan nie afgeskaf wees nie. Wat het die hervormers gesê? Let's say Spurgeon. I sê Jesus het nie gekom om die wette te verander nê. Hy het gekom om te, te verduidelik en dit wys dat dit bly want dit is nie nodig om iets te verduidelik as jy dit gaan afskaaf nê. Die wet staan sê Spurgeon. Wesley. Ek kan nie die wet vir een oomblik spaar nê. Net soos ek Christus nie kan spaar nie wan die een stuur my na die ander die wet stuur my na Christus en Christus stuur my na die wet en die hoogte en die diepte van die wet laat my vlug na die liefde van God en Christus en die liefde van God van in Christus maak die wet vir my kosbaar soos goud en edelstene wat 'n pragtige manier om dit te sien hierdie man het gedink die wet is tog nie die probleem nie ek is die probleem so waar gaan ek heen met my probleem Ek vlug na Christus en Christus onhels my en hy gee vir my sy genade en die kleed van sy geregtigheid en hy beskerm my en hy gee vir my die ewige lewe en dan sê hy vir my gaan en sondig nie meer nie. Moenie meer die wet oortree nie. Soos ek 'n moordenaar was, dan wil ek nie meer moord nie. As ek 'n verkragter was, dan wil ek nie meer verkrag nie. As ek 'n dronkklap was, dan wil ek nie meer 'n dronkklap wees nie. Dis hoe dit werk. En as ek kyk in die Bybel na die karakter van God, is regverdig, is waar, is rein, is lig, is getrou, is goed, is geestelik, is heilig, is waarheid, is lewe, is geregtigheid, is perfek, is vir ewig. En as al die Bybeltekste, dan kyk jy na die karakter van die wet, is presies dieselfde. So met ander woorde, as ek as ek die wet verwyder, dan verwyder ek die karakter van God. Kan mens dit doen nie? So die wet staan. Vyfde gebod. Eer jou vader en jou moeder dat jy daar verleng mag word in die land van die Here jou God wat hy aan jou gee. En hier sê die Homeschool Legal Defense Association, mensie, ons het 'n probleem. Want die staat kan nou ingryp in wat jy vir jou kinders leer. En die staat kan jou kinders wegvat van jou as jy nie die regte besluite volgens hulle maak nie. En die bar association het al reeds bepaal dat as jy vir jou kinders leer dat Jesus die enigste weg is dan verkrag jy die betekenis van die VN se konvensie oor die regte van 'n kind. Wat is dit 'n probleem? Die Bybel sê eer jou vader en jou moeder. Menseregte plus kinderreg bo ouerreg. Die duiwel is die meeste van die verdraaiing. So hy plaas Die kind bo en die ouers onder. En dit is menseregte. Dan is God se wet mos ongedaan. In Duitsland as 'n kind weier om skorrelgoed te was, as die ouers sê was jy skorrelgoed? Dis jou beed. Jy gaan die skorrelgoed was. Kan die kind jou hof toe vat en jy kan tronk toe gaan? Want jy tree op teen sy regte. OK, so die 5de gebod lyk vir my as omgedraai, die menseregte. So wat se God gee nou hierdie wet? Want die Paus het gesê die wet is God gegeewe. Maar is die teenoorgestelde van God se wet? So elke wet wat ons nou tot sover bespreek het in terme van menseregte raak ontslaaf van God se wet. Dis 'n nuwe gesag. 6ste gebod jy mag doodsla nie doodslaan nie. Hulle gaan mos dit verander nie? Family crisis at the United Nations. Hy skryf die Family Research Council. Mense, ons het 'n probleem. Ons het 'n probleem want die wet bepaal dat wanneer iemand 'n abortus eis, moet dit plaasvind. Dit is jou mensereg. En as iemand sê, ek is nou oud, ek wil nou doodgaan, help my om vermoor my, dan is dit jou reg om dood te gaan. En kyk nou hoe in die media hierdie wet kort-kort getoets word. Het julle dit al agtergekom? So hier's 'n krisis. Want wat maak jy met abortsie? Wat maak jy met jy weet dood mense help of ander dinge? Homoseksualiteit, hoe hanteer jy dinge? Matteus 1:23 sê nie die Maria was met fetus nê? Sy sê Maria was met kind. Kind. So Die gebote jy maak dit doodmaak nê. Maar menseregte sê as iemand na jou toe kom en hy sê ek vereis 'n aborsie en jy gaan na 'n dokter of 'n staatsinrigting, mag hulle jou weier? Ja of nee? Nee, so die wet sê nou jy sal doodmaak op aanvraag. Interessant. God se wet is weg. Wat is seweende gebod? Sê kos. Dit is, die Sekos is die seksualiteitsorganisasie in die FSA en ons het dieselfde ekwivalent in Suid-Afrika. Al die plakkate wat ons sien langs die paaie wat praat oor hoe jy jouself moet omtaf uh, in terme van aids en so voort. Uh, jy weet, dis belangrik. Wel, ek kan maar net 'n voorbeeld gee van my eie optrede. Ek is mos altyd dwars in die krop. Ek gaan nie baie mooi inpas by natuurlike wet nie want op die universiteit waar ek was het ons ook sulke dae gehad soos uit dae en so voort. Men het altyd vir my gesê jy's so dwars. Jy's so steeks. Wat seke met jou? Op hierdie dag dra ons almal hierdie hierdie strikkie. En jy dra hom nooit nie. Hierseën, sit hom tog aan. Sê nee ek wil nie. Wat is verkeerd met jou? Wil jy nie vir 'n ervaring selfwag met die probleme in die land hierdie krisis? Wys ten minste dat jy omgee. Dis so sê ek vir hulle, wie jy hulle wat? Dis nou my kollegas op die universiteit. Die strukkie aan die kant hier gaan nie help nie. Jy moet ten minste twee strukkies hê, dan moet een aan die kant ook wees, dan gaan dit weg. En miskien moet jy ook nog een hier in die agte op plak sodat as jy mense jou van agter sien, dan sal hulle die strukkies sien. Dan gaan dit verdwyn. As jy nou net hoe jy skyn nou as jy nog sarkasties ook nog. Sê ek, okay, ek maak 'n deel met julle. Want ons het hierdie groot manne en ons gee vir hulle eredokters grade en ek praat nou van groot mense in ons land wat eredokters grade kry wat kom met besemstokke en en demonstreer hoe kondome gebruik moet word en gebruik die vieslikste woorde want dit is die algemene taal wat die mens verstaan van hoe jy te werk gaan om hierdie goed te bekom sê wel ek is ek is nou ja, wil nie die regte woorde gebruik nie, ek sal maar net sê dit is nie hoe dit werk nie. Die dag wanneer jy hulle moraliteit preek en sê as jy dit doen wat reg is volgens die woord van God. Die dag wanneer jy dit as oplossing aanbied vir die krisis in die land en die siektes en die geslagsiektes dan kom met julle strikkies en ek sal 100 vasplak op my lyf. Maar ek is 100% seker ek hoef dit nooit te doen nie. Want hulle sal dit nie doen nie. Wat sê hulle? Ouers moet dit is goed as hy weet wat sy kinders se se voorbehoedmiddels gebruik is en so voort. Maar dit is nie sy reg om te weet nie. Byvoorbeeld, gay marriage around the world. Oralfs in die wêreld word dit erken. Dit is enorm, dit is 'n standaard wat sy kop uitsteek. Mense trou met diere, met honde. Is pateties. En as ons kyk in Wikipedia van waar dit oral goedgekeur is. Suid-Afrika was natuurlik een van die eerste lande. Hier's al die lande, hoe spring hulle en daar Suid-Afrika se naam, Swede, Venig, ensvoorts. Frankryk het nou bygekom, die hele wêreld gaan bykom. As jy iets sê in Amerika, dan sê die wet dat jy 47 jaar tronkstraf kan kry en 90000 dollar straf. As jy net iets sê daarteenoor, word nie altyd toegepas nie, maar dis wat die wet sê. In Kanada sê die wet dat as jy selfs die Bybel teks noem oor hierdie saake, dan kry jy 5 jaar tronkstraf. Selfs al sit jy die Bybel teks op 'n webblad buite Kanada. Jy mag niks sê nie. Hulle wil jou altyd in 'n struik van. En vra hulle vir jou, nou wat dink jy nou van? Jy weet. Dan sê ek vir hulle, ek dink dieselfde as God af van ding. Dan sê hulle, maar wat dink God daarvan? Ek sê jy moet die Bybel gaan lees self. En kan jy jou nie vas trek nie. So sê ek, as 'n posisie is, dis nou die organisasie in die FSH dat seksuele materiaal soos pornografie 'n belangrike doel in die mense lewe kan verval. So in Suid-Afrika pornografie. En in die verlede was dit verbied. Vandag is dit jou mensereg. Jy mag dit nie verbied nie. Aborsie, elke vrou, ongeag hoe dit hom of aankomste, het die reg tot 'n aborsie. Pornografie, jy het 'n reg tot pornografie. Nou verstaan julle hoekom die SAK Top TV Direk nie kan ons sê om pornografie uit te saai nie. Hulle moet vir hulle lisensie gee. Daar staan, dit is hulle eie webblad. Daar's die SIK se webblad. Ek weet hulle sê nou SABC, maar ek gaan dit SIK nou. The Independent Communications Authority has heard it has what's on the no choice but to allow Top TV three point channels. Henkers se neukome. Want as hulle menseregte, so die sewende gebod. Want as jy die Bybel mooi lees, nie net gaan oor huwelik, nê, maar om die hele geslagsmoraliteitsprobleem. Lees maar daai gebod in sy volledigheid en die uiteensetting wat daar staan in die Ou Testament. Dan is daai gebod ongedaan gemaak teer menseregte, want dit is jou reg om dit te hê. Jy mag isteel nie, jy mag nie valse getuienis bring nie en jy mag nie jou naaste se huis en jou dinge begeer nie. Wat van die valse getuienis? Jesaja sê daar is niemand wat aanklag en geregtigheid en niemand wat aan regstryd voer en waarheid nie. Hulle vertrou op nuttigheid en hulle spreek valsheid. Die leuen. Die leuen word nie net verkondig in die wêreld nie. Die leuen word opgehef tot iets wonderbaarliks. En as jy iets daaroor sê, dan is dit haatspraak. Soos daai predikant in Duitsland wat nou sy kop uit en sy nek uitgesteek het en gesê het dat diegene wat sê dat die God van die Bybel dieselfde is as al hierdie ander gode, hulle praat nonsense. En diegene wat sê dat dit reg is om voorbeelde nie te lê nie, die beelde is twakk, het hy gesê. Sy hele kerk. En al die topbras in Duitsland het hulle gedistansieer van sy stellings ons mag dit nie meer sê nie dit gee aanstoot almal is gelyk almal is gelyk Jeremia sê en hulle bedrieg elkeen sy vriend en Jeremia sê want ek het hulle nie gestuur nie sê die Here en hulle profeteer vals in my naam die leen word ondersteun deur wetgewing vandag wat van evolusie Dit is verpligtend volgens die BBC en in ons land se wette om evolusie te verkondig. Jy moet sê God het nie geskep in 6 dae nie. Jy moet lieg. Dis wet. Interessante wêreld waarin ons leef. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie jou naaste se huis, sy vrou, sy dienskneg, sy diensmaagd, sy oes, sy beso, jy mag dit nie begeer nie. Is die apostolike encyclical Rerum Novarum waarop alle moderne pauslike stellings gebaseer is en dis gegee alreeds in 1810 tot 193 en nou is word dit wêreldwetgewing en dis verstommend wat daarin staan. Artikel 22 haal hulle Thomas Aquinas aan en hulle sê dit is wettig vir 'n man om privaat eiendom te besit. En dit is noodsaaklik vir hom sodat hy, jy weet, te bestaan kan maak. Maar as die vraag gevra word, hoe moet hy sy besittings gebruik? Dan antwoord die kerk in dieselfde stem met hierdie heilige dokter, die mens moet nie sy eiendom, sy materiaal as sy eie beskou nie, maar as algemeen vir almal. Hoe ver gaan dit? Volgens kanonetiese wet het net die Romeinse kerk staat die reg om te bepaal wie eiendom mag besit. Nie is die staat nie. Hulle gaan so ver om te sê alle eiendom mag onteien word behalwe kerk eiendom wat aan hulle behoort. Alle eiendom. Die Romeinse Katolieke doktrine is dieselfde as die van die kommunisme. Tamas Erkene sê omdat die goedere van sommige vir ander bedoel is teenoor die natuurlike wet, is daar geen sonde as die armes die goedere van hulle bure vat nie as jy in nood het mag jy dit vat want die nood het dit algemeen gemaak hoe ver gaan hulle met hierdie saak hy sê dit is wettig vir 'n mens om sy behoeftes te voorsien uit 'n ander se eiendom dit het of openlik of in die geheim te vat dan net aan die neuwe Suid-Afrika. En dit is 'n die diefstal, né? It's not theft. Nee, as dit is die dief is. Omdat as jy dit nie ga haem doen nie en as jy 'n noot het, dan kan jy 'n ander se eiendom neem en jy kan self jou buurman se noot versorg. Met ander woorde, jy stap in die huis in en hier staan uh whatever, televisie. Ek het hom nodig. Ek vat hom. Daar staan nie een in daai kinderkamer. Ek gaan hom ook voet want ek dink my maatjie langsou het ook nie nodig. En jy mag niks doen nie. In die ou dae, as jy 'n dief in jou huis gevang het en jy het hom geskiet, wat het dit met jou gebeur? Niks, jy was 'n held. Vandag wat? Jy gaan tronk toe. Vermoord. As jy iemand vang in jou huis wat jou kinders en jou vrou verkrag en vermoor het en hy is klaar met sy daad en jy skiet hom, wat gebeur met jou? Hy gaan dronk te vermoor. Hy gaan dronk te vermoor. Want hy is nie meer 'n gevaar vir hulle nie, is hy is aanklaar dood. Dis oor dit werk. Gaan kyk maar in die koerant, dit is ongelooflik. Canon 1254 van die Katolieke Kerk sê dat die Katolieke Kerk het die inherente reg om te bekom, te behou, te administreer en te onteien alle temporele goedere alle. En dit is onafhanklik van die siviele mag. So daar staan dit swart op wit, jy kan dit nie ontieën nie. En Paus Johannes Paulus het gesê, ek sal dit weer stel en ek sal weer die Katolieke sosiale doktrine verduidelik dat die goedere vir almal bedoel is. Privaat eiendom is, dis wel daar en dis geldig en noodsaaklik. Maar dit maak nie hierdie beginsel van sosiale geregtigheid ongedaan nie. Jye besit niks. Niks. Betaal jyle belasting op jou huise elke maand? Ja of nee? Ja of nee. Betaal jy belasting om 'n kar te ry? Ja of nee? Het die staat die reg om die kar reg weg te vat as hulle dink jy doen gebruik verkeerdelik? Ja of nee? Ja, jy besit dit nie. Jy ry dit net met die toestemming van die staat. Dis al, maar jy besit niks. Niks. Alle goedere sluit nie net natuurlike goedere nie, maar ook vervaardigte goedere. Dis Johannes Paulus. Dis die lieflingspaus. Hy's nou 'n heilige, jy kan na nou vir hom bid. Gaudium Spes. Dit is die reg om vir jou te vat uit die regte om van ander. Goed, kom ons kyk nou hoe dit werk. Ons dink nou in hierdie land dat dit 'n rasse probleem is. Dit is nie 'n rasse probleem nie mense. Dit het niks met ras te doen nie. Dit is 'n godsdienst probleem. En ek wil nou vir julle sê die swart mense in hierdie land lei onder die stelsel meer as selfs die wit is. Meer. Want by hulle is dit in hulle agterplaas. En as jy kyk na onteiening van grond En selfs in Zimbabwe, as meer swart mense betrokke as wit mense. Dit is 'n universele probleem. En hierdie probleem gaan wêreldwyd enorm word. En dit is dit is so wonderlik vir hulle om dit oor die dekmantel van rasisme te plaas. En dan kan hulle doen net wat hulle wil om hulle wetgewing in te bring. Maar dit het niks met rasisme te doen nie. Kom ons kyk hoe dit werk want hierdie mag gaan die hele wêreld beheer. Hier is die voorrige paus en daar's die voorrige generaal van die ridders van Malta. Jy kan sien dat hy onderdanig is aan die paus. En almal wat ridders van Malta is, sweer onderdanigheid aan die generaal en aan die paus. En hy moet altyd 'n adellike wees en met altyd uit 'n koningsgesin uitkom. So die vorige een was prins Andrew Willoughby Nynenbury. Hy's toe doit. En die volgende een in 2008 is toe gekies en dit is ook sy Royal Highness Matthew Fasting. Daar's hy. Hy's die hoof van die ridders van Malta. Altyd 'n adellike. Onnodig gaan wie? Aan die paus. Goed. Daar sien Ridders van Malta se embleem. Die Ridders van Malta, hier is die Katolieke ensiklopedie, ons haal hulle eie woorde aan. Hulle staan ook bekend as die Hospitalers of St John of Jerusalem, ook bekend as die Ridders van Malta, is die belangrikste, watse orde? Skielik, net so, het my net so begee, wat's nou dan? Militêre orde. Uh, besit die Vatikaan weer mag? 'n Kleinkie dis soos orde maar het hy vermoeg waar hy die wêreld mee kan beheer het hy uh, 'n lugmag het hy 'n vloot nee kom ons kyk 'n bietjie so dis die belangrikste militêre orde in sy omvang en sy gebied en ook geskiedkundig dit het bestaan voor die kruistog en dit bestaan nog steeds hulle woorde Daar is 'n embleem, die ridderskruis altyd op die skouers. Kan al twee skouers wees, maar is op die skouers. Goed, kom ons kyk nou een van die belangrikste ridders van Malta vandag. Daar is hy. Is hy koning van Engeland? So, is hy wit of is hy swart? Hy sneeu wit, want ons sien nooit die son in daai land nie. Sneeu wit. So dit nie wit swart kwestie nie. Dis 'n universele kwessie. Nou as hy 'n ridder van Malta is, aan wie is hy volgens definisie onderdanig? Die nou, aan die Pausdom. Hy sê nou dat sy behoort aan 'n protestantse ridder van Malta is onmoontlik. Jy kan nie, want 'n ridder van Malta is onderdanig aan die Pausdom. Dis hoe dit werk. Goed. So almal wat regeer in hierdie posisies, doen die wil van wie? Van die Paus. Daar is Bannie Prins Charles, wat het hy daar om sy nek? Die rode kruis, die Maltese kruis. Hy's ook die groot losie mese van die orde van die bad. Nou die orde van die bad was 'n katolieke orde waar jy in 'n bad gaan sit en basies gewas is van jou sondes en jy's gewy in gehoorsaamheid aan die postum. So jy's nie gedoop in Christus nie, as dit ware, gewas in Christus nie. Jy is gewas in die kerk. Is julle met my? En dit was 'n baie hoë militêre orde. So die hooggeplaastes in die weermag wat van die orde van die Bat was, was van die leiers van die weermagte van die wêreld wat die wil van die postum implementeer. Hy is die losie meester daarvan. Nou kom ons kyk na die prinses van die wêreld. Hier's prins Albert. Daar sy ridderskruis en hy is geslaan tot ridder van Malta. Daar's koning Juan Carlos, sy seun het nou oorgeneem, selfde storie. Onnodig kniel, seun die ran van die paus. Het die man het gesien dat die goeie gene in sy land besig is om te verdwyn. En toe het hy van goeie gene kom haal in die suide van Afrika. Maar wat moes daai arme goeie gene doen om in daai koningshuis opgeneem te word? Wat moes hy doen? Hy moes haar geloof prysgee en hy moes rooms-katelik word. Ek kan mens met 'n rede van Malte getroud wees en 'n protestant wees nie, kan jy? Goed. Wat nog? Maar bid vir daai meisietjie. Kom ons gaan na die geskiedenis van Suid-Afrika. En ons kyk na ons presidente. Daar's Thabo Mbeki, daar is Mugabe. Nou ons hou daarvan om te spot met Mugabe, maar uh, ons sien alles maatjies. Kan julle sien? En dit lyk vir my dat manne van Josee en leiers wat jy weet nie baie goeie naam gehad het nie, ook maatjies is. So kom ons begin met die eerste president van die nuwe Suid-Afrika, Nelson Mandela. Hier volgens selfs hierdie posseël van Suid-Afrika, wat is hy wat? 'n Ridder van Malta. So wie se wil moet hy implementeer? het wette verander van wat hulle voorheen was tot wat hulle nou is. Ek praat nou nie van onderdrukkingswette nie. Ek praat van gewone wette soos moraliteitswette. Pornografie was verbied in die verlede, nou is dit beskikbaar deur wetgewing. Godsdienst was op 'n manier bedryf, nou word dit op 'n ander manier bedryf. Ek praat oor sulke wette. Wiese wette is geïmplementeer? Is dit die wette van die Romeinse stelsel of is dit die wette van die Bybel? Goed, so daar is 'n man, ons sien hy was ridder van Malte en so dit loop, hy het nooit gesê wat se God dien sy, sy bood nie, maar daar gee die biskop van Kaapstad vir hom die hospitee en kanounetiese wet sê onder die huidige bedeling nog dat net die rooms-katoliek dit mag ontvang. So boon behalwe dat hy 'n ridder van Malta was, was hy definitief 'n Katoliek. As hy 'n Protestant was of voorgegee het dat hy een was, dan was hy eintlik 'n Katoliek. Die volgende president was Ta Bo Mbeki. Wat was hy? 'n Ridder van Malta. Sou dieselfde stelsel geld. Nou kom ons by president Zuma wat nou regeer. Daar is hy by die hoof ridder van Malta en Engeland die koningin en wat doen sy sy slaan hom tot ridder van die orde van die bat fascinerend en die koerant sê top honors hy sluit aan by 'n groepie hoë geplaastes onder andere Ronald Reagan is geslaan deur die koningin as ridders van die orde van die bat. So hy moes een of ander militêre ding gedoen het wat die Powell hom bevorder het. Hy's die eerste president wat die diplomatieke betrekkinge teen die konstitusie van die FSA met Rome aangeknoop het. Truman het dit op 'n kou probeer. Die Amerikaners het hom van die presidentsstoel afgebewe en hy teruggetrek. Maar hy ken dit gedoen, orde van die bat. Nou dit is 'n militêre orde. Waarvan was hy die hoof voordat hy president geword het? In kwartwo seswe. So dis 'n militêre toekenning. Hy kan nie ridder van Malta toekenning kry nie, want hy was 'n militêre hoof. Verstaan julle hoe dit werk? So die weermag wat nou hier in hierdie land is, is onderdanig aan wie? Bo dan die paas. En die orde wat geskep gaan word in die hele Afrika, Dier die gesamentlike werking van al hierdie manne gaan 'n sekere wil vervul. Nou, Mogabe, die man is oud. Maar hy is opgelei deur die Jezuïte. Dit is die Council of Foreign Relations se eie webblad wat so sê, so hy's 'n opgeleide Jezuïte. Nou dit was fascinerend. Die man mag kwansies nie reis nie. Maar toe Paus Fransis in ge lyf is as Paus Wie was daar? Mogabi. Kyk 'n bietjie na die wêreldplaat. Fassinerend. Die paus groet al die hoë geplaastes en almal buig voor hom nee. Maar toe Mogabi voor hom is. Toe berg die paus voor Mogabi. Wou kom? Al twee is jezuïte, maar die een is ouer en miskien in die binnekringe hoor ek weet nie maar tu gee hy 'n handdruk vir sy vrou 'n baie interessante handdruk en vanaf daai tyd het Mogabe onslag geraak van alle vroue op posisie in sy eie party en sy eie vrou bevoorde sodat sy die moontlike volgende president kan word as hy iets oorkom nou as hy werklik so gehaat word in die wêreld hoekom is hy die voorsitter van die hele Afrika Raad op hierdie oomblik op sy hoë ouderdom antwoord As 'n Jesuit weet hy wat die beleid is wat geïmplementeer moet word. Dit is nie 'n wit swart kwessie nie. Almal moet 'n keuse maak. Dit is 'n godsdienstige kwessie. So al hierdie manne, al hierdie ridders van Malta, al hierdie hoë geplaastes doen die wil van die paus. Nou kom ons kyk wie beheer die wêreld. CIA gestig deur wie? William Wild Bill Donovan. Wat was hy? Ridder van Malta. En elke elke enkele hoof van die CIA vanaf sy begin tot nou was altyd 'n hooggeplaaste Rooms-Katolieke ridder van Malta. Altyd. Daar Al kan nie iemand anders in daai posisie inkom nie. Wie die FBI gestig. Niemand anders as Bonaparte, Joseph Bonaparte. Daar, hoor jy die adellike name. En wat was hy? 'n Ridder van Malta. So wie beheer die geheime polisie se in die wêreld? En wie gee die opleiding aan die Suid-Afrikaanse geheime diens? Hulle, hulle word soontoe gestuur. Is alles een groot wêreld netwerk. Hoe kom eens kyk hoe werk? Ons kyk na die bronne, Al Jazeera. Hy was, hy's director of the CIA. How does this happen? Hoe kan 'n regte professor skielik word? Wat sê dit da? Wat sê dit da? Jesuit opgeleid. Jesuit opgeleid. So hy is die nuwe hoof. En die vorige hoof, wat is hy nou? Hy's bevorder. Wat het hy geword? Leon Panetta wat is hy nou? Hy is die sekretaris van verdediging. So hy is die magtigste man in die weermagstelsel. Hy is die een wat die weermag beheer Kamsdag. Wat is hy? Katoliek. Hy was die vorige hoof. Nou is hy die topman in die weermag. Hou op sê nog so organisasie. Hoe so teloops? Die kardinaal van New York as die hoogste ridder van Malta in die FSA. Oomliks is dit Kardinaal Egan. Geen politikus, geen politikus mag sy ampt bedryf voordat hy vir voor daai man verskyn het nie. Of hy van die linkerkant of die regterkant kom, dit maak nie saak nie. As die weermag van die FSA uitgaan, soos by Irak byvoorbeeld, dan is dit daai kardinaal wat op die vliegdekskip gaan staan en die weermag seën vir die werk wat hulle gaan doen. Wie beheer die wêreld? Op ons dē beheer die geldsaake van die wêreld. Die swart geld, terrorisme geld. Waar kry hierdie organisasies in die wêreld? Waar kry hulle geld vandaan? Waar kry hierdie terroriste organisasies lug af weer wapens, tanks? Noem dit vegvliegterre. Waar kry hulle dit? As ek besluit ek wil 'n terroris word, kan ek nou skielik 'n vegvliegtyd vir myself aanskaf. Dit sal nie baie ver kom nie as iemand dit nie vir my gee nie. En wie gee dit vir jou? Wie het al hierdie mense opgelei? Wie het Osama bin Laden opgelei? Wie het hom opgelei? Wie het sy hele organisasie opgelei? En met watter geld is dit gedoen? Dis VISA geld. En die einste manne wat sê dit is ons grootste vyand, het die opleiding gegee, die geheime diens van van Isra. Hierdie manne is almal so verknoop. Jy moet 'n feiend skep en jy moet 'n teenoefter skep en jy vryf hulle teen mekaar op totdat jy die sintese het wat jy wil hê. So dis hoe dit werk. Lees maar daai Kingdom Come oor op ons dey. Die trilaterale kommissie. Wie beheer dit? Dis die wêreldregering. Hulle embleme sê sê sê. Mario Monti is die Europese stoel. Die Italianas Skielik finansiële probleme het toesit hulle sommer hom as president om die land te regeer. Hierdie manne is almal onnodig aan die posdom. En die Jezuïte, hulle is die dryfkrag agter die dryfkrag. Hier is die Jezuïte uh tydskrif America Meet Europe's New President. Wat skryf hulle? Dis 'n Jezuïte wat skryf. He was educated. Drumroll civil play die jezuïte se ons man as hy 'n wêreldreier is as hy onderdane gaan in die postom hy's of 'n ridder van Malta of hy's jezuïte opgelei en hy sit in die toporganisasies in die weermag die bilderberg is die bilderbergers is die skaduweer regering van die nuwe wêreldorde en of jy nou uh, met ramnes of of jy obama is dit maak nie saak nie hysoos sê dit Hy was 'n Bilderberger. Hy was by Bilderberg. En sy teenvoeter Obama was by die Bilderberg as 'n secret Bilderberg aggressive round-up. Dit maak nie saak of jy links of regs is, né? Wie beheer die geld van die wêreld? Die Bilderbergers. Hier is hierdie vrou, Alma Kennan. Sy is die een wat die wêreld se fondse beheer. Sy is by Bilderberg. Hierdie manne, almal Bilderbergers. Nou kom ons vra Die stigterslede van die Bildeburgers, komstig die eerste voorsitter was Prins Bernard van die Niederlande. En hier is sy biografie en is op hulle eie webblad daarso www.bildebug.org. Kom ons kyk wat skryf hulle. Wie is agter hierdie organisasie? Hulle hier skryf hulle self, hulle eie webblad. Dit was nie Bernard se oorspronklike plan nie. Maathede het sy ontstaan in die briljante brein van dokter Josef Retinger. Wie was hy? Hy kon met almal praat. Hy kon met die vakbondleiers praat. Hy kon met die industriële magnate praat. Hy kon met die revolusionêre praat. Hy kon met die staatsmense praat. Wie was hy? Vra jouself. Sê wat? Daar staan dit. Sy Jesuitiese oortuigings en die manaes Jesuïte. Die wêreld word regeer agter die skerms deur die Jesuïte. En ek wil nou vir julle sê dat baie van die sogenaamde protestante leraars wat hierdie nuwe teologie in die wêreld verkondig is glad nie protestants nie. Hulle is of opgelei deur die Jesuïte of hulle self Jesuïte. Een van die twee. Daar is Josef Heronym Rettinger, 'n Jezuïet wat hierdie dinge vir die pausdom gestig het. So daar's die vorige hoof van die Jezuïte Pet Hans Kölvenbach, as die hoof van die Ridders van Malta, daar's die huidige hoof van Donson Nicholas en daar's Kardinaal Egan van New York. Almal ridders van Malta en hulle beheer die hele struktuur van die wêreld. Is fascinerend, ek het so baie inligting en Dit nie is tyd om dit te gee nie. So of jy nou 'n president is in 'n vooraanstaande land, die magtigste land in die wêreld, of jy 'n president is in Zimbabwe, of jy 'n president is in Suid-Afrika en as die omstandighede verander en dit pas julle nie, raak gewoon daaraan. Want dis ons voorland. Jy gaan niks besit nie. Ons gaan sien hoe ver dit gaan vorder en ek gaan dit vir julle die afspeel van die situasie verder verduidelik. Kyk daar's altyd die Ridder van Malta. Dit was Kardinaal Spellman in Kennedy se tyd. En daar was die teenoefters in die in die manne aan dieselfde kant en die teenkant. Altyd as as iets met die Paus gebeur, dan hoes elke president op hierdie aarde. Die Paus vra vir 'n nuwe wêreldorde. Hy vra vir 'n nuwe wêreldorde. Selfde dag Obama vra vir 'n nuwe wêreldorde. Hy's die eggo Hy sê eg ho van die man daar in Rome. Op dieselfde dag en die pos gee die tekens. Watse tekens gee hy? Is dit toeval? Is dit toeval? En hier is die pos van die nuwe wêreld orde. Soos hy sê, time, new world pope. Groot veranderinge wat kom. Hosea sê my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis om jy die kennis verwerp het sal ek jou verwerp sodat jy vir my die priesteramp nie sal bedien nie omdat jy die wet van jou God vergeet het sal ek ook jou kennis vergeet dis ernstige woorde mense God het dit geopenbaar die protestantse wêreld het dit geleer verbykans 500 jaar vandag kapituleer hulle vandag sit hulle in hierdie gemeene Vandag sê hulle die paus is die hoof van al die kerke. Hy is die wêreldleier, die enigste een met die status om 'n wêreldgodsdiensalliansie, 'n verenigde volke van godsdienste te beheer. Met wiese moraliteit. Met sy moraliteit of die Bybelse moraliteit. Deuteronomium sê ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou kies dan die lewe wat jy kan lewe jy en jou nageslag as ons in Christus is dan is ons een ongeag of ons wit is swart is rooi is geel is dan is ons een in Christus maar 'n eenheid wat gebaseer is op 'n fondasie wat daardie hoeksteen nie inheid nie gaan uitmekaar uitval en ons gaan sien wat die Bybel daaro oor sê en waar die keuse vir ons lê want op hierdie oomblik is ons soos toeskouers en ons sit die nuus aan en ons verstaan nie wat aangaan nie en ons onttrek onsself en soos volstreuse sit ons ons kop in die sand nee dit gaan julle nie uitlaat nie dit gaan julle vasvat want die keuse moet individueel gemaak word en dis 'n keuse of vir God of teen God en wat die modus operandi van daardie keuse gaan wees dit gaan ons môre aand bespreek en nie net dit nie wat die gevolg gaan wees van die ander keuse dit gaan ons ook bespreek en dan sal ons sien waar ons staan in die stroom van tyd mag die Here ons help om hierdie dinge beter te verstaan. Amen.